Laat ek ook bietjie probeer hoe is daai heroïne? Hy het my 'n trek gegee, dis ek van daar af, dis ek ook. Ek is Jock Brink, hoe gaan dit met julle vandag? Ek was in Bethal gewees alleenlik. My pa het in Middelburg gewerk. Toe een aand toe sê ek vir my, ek het heavy pyn op my maag. Toe het hy my kamaat my hospitaal toe gevat. Lang story kort, hulle het gesê ek het probleme met my niere en my lewer. En die was nie lank daarna nie, toe kry ek my kar terug. Toe ek my kar teruggekry het, het ek op 'n dag 'n ou weggevat mol toe. Hy het in my kar geklim met heroin. Ek het vir hom gevra, wat is dit? Is dit ecstasy? Ek het vir hom, hy het vir my gesê, nee, dit is heroin. Paar dae daarna, toe vra ek hom, dat ek ook bietjie probeer, hoe is daai heroin? Hy het my 'n trek gegee, toe ek van daar af, toe ek hooked. 2 jaar daarna het ek 'n meisie in Nazareth ontmoet. Ek het saam met my pa Middelburg toe getrek. Ek het 'n meisie in Middelburg in Nazareth ontmoet. Ek en sy het gekuis 6 maande later toe ons uit mekaar uit. Toe ek en my pa op straat, ek het nie geweet wat se kant toe nie. Ek het wel sy toe gehardloop. Ek het hulle gevra om my pa te help. Hulle hoef nie my te help nie. Hulle moet net asseblief my pa help. Hulle het my pa gehelp en hom toe in 'n Wendy huis gesit by een of ander plakkerskamp in Middelburg in die dorp. En ek het by 'n vriend van my se vrou gebly want my vriend was oorlede gewees. En eendag toe kry ek so pyn in my hart wat vir my sê, "Chok, jy moet hier wegkom. Dit is nie waar jy moet wees nie." Ek het meer en meer begin sien dat tannie Dora, my vriend se vrou, hartseer begin raak, want elke keer as sy na my kyk, dan sien sy my vriend Boema. En dit het my hart begin breek om te sien dat dit haar hart breek. Toe ek al weg, ek het op die stoep in die dorp gaan slaap, en een oggend, toe vra ek vir myself, wanneer laas het ek R100 van enigiemand afgekry, behalwe van my pa af, want my pa het my rot en bloot gespoil met die geld. Ek het daar toe geloop, nadat ek myself dit gevra het, ek my fiks gaan kry, en dit was die 6 uur, 7 uur die aand, toe kom ek by die garage waar ek geslaap het, toe kom my oom uit die winkel uitgestap by die garage, en hy kom na my toe gestap, ek kon nie eens vir hom sê, naand oom, of hallo oom, of hoe gaan dit oom nie, toe steek hy R100 in my sak, hy het nie eens 'n woord met my gepraat nie. Toe hy R100 in my hand insteek, toe weet ek dadelijk, dit is God. Dit is net God wat lewendig is. In elk geval, hy volgende oggend het my ma my kom haal. Ek is toe na my ma toe, dankse aan die Here wat gesê het, my ma moet my kom haal. 10 maande later het ek werk gekry in Steinsburg op 'n plaas. Ek het my werk verloor as gevolg van gevaarlike toerusting wat ek mee gewerk het. Ek was toe na my pa toe, my tannie het met my gesels, vir my gesê, luister die Jock, wat wil jy doen met jou lewe? Ek het vir gesê, André, ek weet nie wat sy kan toe nie. Toe sê sy vir my, wil jy nie na School of Fire toe gaan? Ek sê ek vir, wat is School of Fire? Toe sê sy vir my, dit is 'n Christelike plek vir verslaafdes en vir mense soos jy wat nou sukkel om werk te kry. Ek het bietjie daaroor nagedink. Ek het na 'n paar dae het ek teruggekom na toe ek van gesê, asseblief stuur my na die plek toe. En dit was nie lank gewees het, toe bring hulle my School of Fire toe. Om eerlik te wees, die eerste 2-3 weke was ek ongelukkig gewees. Ek het gevoel dit of ek nie hoort nie, ek het gevoel dat God my weggegooi het, het was nie so nie. Ek het nuwe vriende gekry, ek het nuwe familie gekry, mense wat vir my omgee, God het vir my werklik bewys dat hy bestaan het, en dis die plek om te wees. As jy enige probleme of enige iets het, kom School of Fire toe asseblief, ek vra jy mooi, moenie aan die duivelse goede gaan aan,
gryp of enigiets. Kom eerder school of fire toe voordat jy enige foute maak. Baie dankie.